Dis weer tyd vir die volgende seisoen van Slank, waar ons jou help om 'n gesonde leefstyl te handhaaf. In hierdie seisoen nooi ons nie net volwassenes nie, maar ook kinders ouer as 6 uit om saam met ons op hierdie 13 weke reis te gaan. Kwessies soos depressie, diabetes, vetsug, eetsteernisse en selfs aandagafleibaarheid word alles behandel. Skryf vandag nog in en neem weer beheer van jou gesondheid.